En ons gaan volgend kyk oor God gee vreugde. Nou ek wil so graag net gou met julle 'n speletjie speel as ek mag. Nou ek wil graag hê dat jy net jou oë moet sluit vir oomblik. Ek gaan jy nie skrik maak jy hoes jy moet nie bang wees nie. Sluit net vir oomblik jou oë. Dat dink jy aan 2013. Die goed wat jou gelukkig gemaak het hierdie jaar. Dink 'n bietjie aan die goed wat jou gelukkig gemaak het. Dan dink jy aan die goed in 2013 wat jou nie gelukkig gemaak het nie. Nou nuwejaars voornemens in hierdie tyd is aan die orde van die dag. Nou, almal hierdie tyd is of besig hierso tussen Kersfees en Nuwejaar. Nou julle kan maar kyk hoor. So vir julle wat dalk wil net so aan die slaap wil raak. Nou dit wat jy nou dink, gaan dink 'n bietjie daaroor en dit wat jy kan verander, verander dit. Dit kan jy verbeter, verbeter dit. Maar dit wat jy nie aan kan verander nie, dit wat jy nie kan verbeter nie, vra God se hulp en genade om jou daardeur te help. Maar so is ons so besig om nuwe planne te maak vir 2014. En ek wil so gou 'n paar vir jou so 'n paar nuwejaars goed lees wat mense bekende mense 'n opmerking oor gemaak het en die bekende berigte Mark Twain die skrywer van die New Year's Day sê, Now this is the accepted time to make your regular annual good resolutions. Next week, you can begin paving hell with them. Dit is baie erg, nee. Dan nou met die naam van Oscar Wilde sê, Good resolutions are simply checks that men draw on a bank where they have no account. Dave Beard said, Years ago, I resolved never to bother with New Year's resolutions, and I've stuck with it ever since. Dan is ons 'n baie, baie interessante een wat een ou gesê het. Een ou met die naam van die van Adams het gesê, May all your troubles last as long as your new year resolutions. Maar ek wil vanaand, vanoggend vir jou, 'n paar keer uitkerf, dat het meer gaan, as net hierdie goed. Ek wil van, 'n pad vir jou skep, om vir jou te vertel, dat daar vreugde, van God, in hierdie hele story is. Nou, Prediker 2 vers 24 en 25 sê, Nou as jy nie geweet het waar prediker is, net is in die Bybel, hoor. Net God maak vrolike eet en drink moontlik. Dit is die goeie van die lewe. Dit is 'n persoonlike geskenk uit die hand van God. As hy met jou lewe tevrede is, gun hy jou 'n lewe vol daaglikse feesvierings. Jy geweet dit staan so in die Bybel. Nou bly gou vinnig as jy nie my glo nie. Kyk, dit staan so in jou Bybel ook. Alle mense, maak nie saak wie of wat ons is nie, jaag na vrede en vreugde. Aristoteles, jy het al van hom gehoor, dis die Griekse filosoof het gesê, dit is waaroor die doel van die lewe gaan. Nou, die ou wat nou nog leef, Dalai Lama sê, dit is waaroor die lewe gaan, is om vreugde na te jaag. En dan kom ons by die tannie en die til, wat sê, ek sal so bly wees, as die til, die rij en die til lang, vinniger beweeg. So het ons allemaal sekere aspekte wat geraak word, wat ons
dink ons gelukkig maak. Predike kom en dan sê in een predike een, ek het nou al die goed nagejaag, en een spesifieke goed waarna hy gejaag het was wysheid. En hy sê, te vergeefs, dat ek hierdie goed nagejaag het, want is goed wat ek het my eie uit nagejaag het. Nou vir môre wil ek vir jou die vraag vaar. Jy het nou net gedink, oor wat is die goed wat jou gelukkig gemaakt het? Is dit werkelijk waar blijvende goed? Of is dit goed wat tydelijk van aard is? Goed wat jy gejaag het? Wat so jaag ons baie keer na geld, roem, rijkdom, mag, besittings, geleerdheid, partykeer bankbestuurder, en ons dink baie keer, hierdie goed wat ek so jaag, en wat, as ek hierdie goed in my lewe kan ontvang, ek hierdie gelukkige persoon sal wees. En ons dink baie keer dat, as ek hierdie, as ek maar net, het jy op een plek gesit, en dan dink jy by jouself, as ek maar net hier was, as ek maar net dit besit het, as ek maar net dit gedoen het, as hierdie mense maar net dit in my lewe kom indeponeer het, baie keer hang, dink ons ons geluk hang af van omstandighede, mense en plekke. As ek maar die miljoen randse, of kom nie, miljoen randse nou bietjie min, nie, is al eintlik te min, as ek maar 10 miljoen rand se lotto kan wen, dan sal ek so gelukkig wees, en ek sal vir die kerk 1 miljoen rand gee. Nou, as dit reg is, onthou, dit, as jy dit toch eendag gaan wen, dan moet jy dit toch doen, nee. Maar so dink ons, as ek op my seilbootjie die oseaan kan oor kruis, en ek Indiana Jones sal wees, dan sal ek so gelukkig wees. Hoor julle wat sê ek? Ek sê vanmorgen, baie van ons geluk en wat ons dink geluk is, is die goed wat ek najaag. En dit is ook op soveel mense ongelukkig is in hierdie tyd. Ongelukkig is met die jaar. Ongelukkig is met hulle toestand van hulle lewe, want dit is baie keer goed wat ek het my eie krag en motivering najaag. En dan raak ek of afgestomp, of moeg, of ek hardloop uit, wat is die mooie woord van resources? Petrol, nou kan daar so mooi in. En dan kom dit wat ek najaag tot niks nie. Maar nou sê die Bybel is baie belangrik. Hy sê, vreugde, sê die nuwe vertaling, is 'n gawe van God af. Ek al toen ek, al het ek die beste bedoelings, die beste motiewe, sal het nooit op 'n plek kom, dat ek myself kan gelukkig maak. Daarom het ek God nodig in my lewe om hierdie geskenk, soos wat ons hier gelees is, deel te gee, te ontvang. Maar hier is die catch in die kontrak. En die catch is, kyk mooi wat sê, vreugde is 'n gawe, of kom ons sê, vreugde is 'n geskenk van God af. Kersfees, of op jou nuwe, of op jou verjaarsdag, as iemand vir jou 'n geskenk bring, vat jy dit of los jy dit? Wie het al 'n geskenk van die hand gewys? Niemand nie.
Die probleem is, God staan vanmorgen met een geskenk in sy hand voor jou. En die geskenk sy naam is om gelukkig te wees. Maar soveel mense in die kerk is ongelukkig. Wat jy sien, hulle wil nie die geskenk van God af hê nie. Hulle wil die geskenk van die wêreld af hê, want hulle dink as ek in hierdie soos wat ek genoem het, toestand of posisie of plek of status of wat ek al het, is hulle gelukkig wees. Maar jy sal nooit geluk in jou lewe hê as jy nooit die geskenk van God uit sy hand uitvat nie. Maar die geheim is, en hier is die geheim, is vreugde, ons jaag vreugde daarna, maar ons moet ons ingesteldheid so kry en verander, dat ons nie vreugde najaag nie, maar dat vreugde my najaag. Nou doen ek dit. Ek moet op 'n plek kom om te sê, God, ek weet dat U in my lewe my gelukkig wil maak. Dat ek weet, al kom en ek golde zaak van my lewe, al kom ek op 'n plek waar alle deure vir my toegemaak word, Here, dat ek nie geluk sal soekie, maar dat U vreugde my lewe sal oorspoel, maar dat maak nie saak waar ek myself bevind nie, al is ek 'n Paulus in 'n tonk, en met my voete en my hande vasgeboei is, ek nog steeds lofliede tot God sal sing, maar dit gaan nie oor die omstandighede nie, dit gaan nie oor dit wat ek besit nie, dit gaan nie oor waar ek myself bevind het, maar het gaan oor waar God in my lewe is. So geluk moet afhang nie van buitefaktore en van mense en hierdie goedie. Geluk moet vanmorgen afhang van God in my lewe. Hy moet my prioriteit en my nommer 1 wees. En dan sal ek 'n jaar hê. Dan sal ek 'n lewe hê van vervulling. Want wie van ons kan leef? Wie van ons kan vorentoe beweeg as ons ongelukkig is? Wie van ons kan sukses behaal as ons ongelukkig is? Die Bybel sê in Spreuke, ek kan net nie onthou waar in Spreuke staan nie, ek moes dit opsoek het, hy sê daar so, 'n gesonde liggaam huisves 'n gesonde gees. So as ek ongelukkig is in alles wat ek voel, gaan my gees ook ongelukkig wees, en dan is ek afgesny van alle verhoudings en ook die verhouding wat ek met God het. En ek wil vanmorgen vir jou sê, wat is Godse plan vir 2014? Ek weet, baie mense kom en dan sê hulle, hierdie jaar, en baie predikante, selfs op Facebook, dan sê hulle, die Heer het gesê, 2014 is die jaar van saai, maar elke jaar sê hulle dit, elke jaar sê hulle dieselfde goed, en ek vaat vir myself die vraag af, maar Here, wat is dit wat jy dan wil hê vir 2014? Is dit wat die mense wil hê, maar dit gaan oor prosperity en dit gaan oor menslike faktore, maar wat wil jy hê? Godse plan vir 2014 is om jou te vind, en al wat jy gaan vind is in die vreugde wat in jou geplaas het. So moet nie rondkyk in 2014 vir buitefaktore nie. Maar vind God in die plan van jou lewe. En wanneer jy die plan van jou lewe vind, dan sal daar vreugde wees. En wanneer jy in vreugde staan in Godse plan, sal daar ook vir jou al die ander goed bygevoeg word. Want God kom en dan sê hy, soek eers die koninkryk van God. En al die ander goed sal automatisch voorbij gevoeg word. Want dan draai my lewe nie meer om
faktore in my lewe nie, maar my lewe draai om oor God en wat God van my sê. So ek wil vanmorgen vir jou by die kruks van die saak bring. En dit is, hoe gaan jou 2014 lyk? As jy al planne gemaak het, sterkte, maar ek wil by jou uitbring, hierdie een plan, vind God in 2014. Miskien het jy vanoggend gesê, Here, ek is nie gelukkig nie. Daar is soveel goed in my lewe wat my nie gelukkig maak nie. Maar ek het U vreugde nodig. Here, ek het dalk al hierdie beplanning gemaak vir allerhande buitefaktore om my lewe te beïnvloed vir 2014. Maar ek besef nou, ek het God nodig. En ek wil jou uitnooi om te sê, Here, my plan vir 2014 is dat God my sal vind en ek God vind. As dit jou plan vir 2014 is, wil jy nie saam met my staan nie. En sê, Here, ek wil jou vind in 2014. Here, ons kom vanoggend en ons dra elkeen aan U op en sê, Here, ek het U nodig in 2014. Ek het U vreugde as gawe nodig, dat geluk nie gebou sal wees om omstandighede, tyd, plek en al die ander goed nie, maar dat my geluk sal wees om U te vind in 2014. En daarom bid ek vanoggend dat U werklik waar elkeen met 'n pad sal stap, sodat ons mekaar kan vind. Dat ons ontmoeting sal hê met God in 2014, soos nog nooit van tevore nie. Wil ek om bid vir oggend, Here, vir elkeen, sit of staan, dat 2014 'n jaar sal wees van groei in God. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.